waarmee ons besig is, want ons praat juist oor hierdie gedagtes van gebed. En die reekse naam is Bid Weer, want baie van ons het bid al opgegee en baie van ons het al dalk net in routine gebede geval. En ons probeer weer deur hierdie reeks net weer die hartklop van ware gebed weer vasvang, sodat ons nie moeg raak om te bid nie, en sodat ons nie dink aan gebed as, ja, dis maar net, ons praat met die Here en ons het al die kerk antwoorde nie. Ons moet lief voor daarvoor raak om te bid. Dit is ons krag, dit is ons asem. Iemand het eendag dit gesê, jy weet, hulle sê dat gebed is jou geestelike asem. En eendag sê iemand, Johan, ek 'n lang asem, want ek bid net 2 keer 'n jaar, jy weet, dis ek kan my asem ophou. Maar baie van ons leef so. Ons leef sonder geestelike asem. So hierdie reeks is daar om te sê, hey, ons moet weer bid, ons moet weer aan die gang kom, ons moet weer ons verhouding met die Here optel, en hier is wat die geheim is net gebed. Kry gebed reg. En vandag gaan ons praat natuurlik oor die volgende onderwerp, wat ek genoem, bid weer met sleutel en swaard. Ek hoor van hierdie story van bodybuilder, iemand wat bietjie hard gym en doen allerhande soeke pauses met hulle lyfies en julle ken bodybuilding. Hy doen toe eendag net so familie uitreik tipe ding, hulle gaan oor see na Afrika land toe. En hier stap hulle in hierdie ou klein ou dorpie waar daar niks is nie, en huisies gebou uit rietuit en grasdakke, en die kindertjies kom aangehardloop, want hulle het nog nie wit mense in hulle lewe gesien nie, en dit is vir hulle so verbaasend, wat gaan alles hier aan? En hier stap hierdie oom met hierdie spiere daar, en hierdie kinders kyk om so, hierdie man is groot. En hy sien hierdie kinders kyk so in bewondering na hom, hy dacht, wel, laat hy maar vir hulle wys wat hy doen vir sy beroep, is natuurlik bietjie pauze. So hy trek sy hemp uit en hier staan hy in die straat en hy doen sy ding, ne? En die kindertjies oe en aan het, want hulle soek sulke spiere, en eventueel kom die hoofseun van die dorp, die chief, hy kom toe uitgestap, en hy sien toe hierdie man waar daar staan, en hy kyk so terwyl hy sy spiere nou wys vir almal en al sy toertjies, en hy kyk ons so en hy sê, joh, maar jy het groot spiere. En hy sê, ja, dankie man. Hy sê, nou wat doen jy alles met jou spiere? Hy sê, wel, jy sien ons nou, dis my werk, ek wys my spiere vir mense, en dis dan omtrent dit. Die chief kyk om so en sê, wat een mors, wat een mors van spiere. En toe ek het hoor, toe tref het my net so, dat baie kere hoor ons van gebed, en ons hoor of jou krag daar is in gebed, en is asof ons hierdie geestelike spiere het in gebed, maar al wat ons doen is ons praat maar net daaroor, en ons is maar net, ons het 'n bietjie kennis daaroor, en ons lewe so verby, en dan kan jy help om te dink, die Here staan dalk daar en sê, maar wat 'n mors van daai krag, wat 'n mors van daai geestelike spiere wat jy het, gebruik jou gebed, gebruik weer wat ek vir jou gegee het, want gebede is nie net daar om van te ken, of om mooi te lyk, die gebede is daar om gebruik te word, net soos spiere. En hier is die gedagte van vandag se preek. Gebed gee my en jou aardse toestemming vir hemelse inmenging. Gebed gee aardse toestemming vir hemelse inmenging. Dis letterlik wat gebed doen. Soos Jesus ons geleer het, so in die hemel, so ook op aarde. Jesus leer ons, en deur die Bybel sien jy dit, waar as iemand begin hulle geestelike spiere nou gebruik, dan is dit asof ek en jy toestemming gee, dat die hemele kan oopgaan, dat God iets kan doen op aarde, wat hy nog nie gedoen het. God kan begin inmeng, en die hemel kan gesien word op aarde. Dis iets kragtig om te sien en te beleef. Maar dadelik sit jy daar en jy dink, maar dit wat jy nou sê klink vreemd. Gebed gee aardse toestemming vir hemelse inmenging. Beteken dit ons gee God toestemming om te kom werk in op aarde? Dit klink vreemd, maar dit klink hier regtig, want hoe kan 'n mens dan sê, okay, Here, nou mag U kom werk, of Here, nou mag U nie kom werk nie? Wie is die mens om dan God te beperk? Hier is wat ons moet verstaan rondom gebed. Nommer 1, God het natuurlike plan, God het natuurlijke visie, God het natuurlijk dinge wat hy wil doen, en dit wat hy wil doen, sal hy doen. Hy het nie enige mense toestemming nodig nie. Maar, daar is sekere dinge wat hy beplan, sekere dinge wat hy wil hê, sekere dinge wat moet gebeur. Hy gaan het nie net doen nie. As asof hy iets in 'n reel op homself geplaas het en gesê, ek wil hê my mense moet my vra daarvoor.
en as my mense eers roep, en as my mense eers soek, en as my mense eers begin bid, dan eers sal ek dit vir hulle gee. Daar moet aardse toestemming wees. Daar moet mense wees wat soek en bid en roep. En dan sal ek eers begin iets doen. En ons sien hierdie reg deur die hele skrif. Jakobus 5 vers 16. Ons het al 'n bietjie gekyk na die skrif, maar hoor wat sê hy. Daarom moet julle julle sondes teenoor mekaar bely en vir mekaar bid, sodat julle gesond kan word. So hier kom Jakobus, Jesus se jonger boetie, en hy het hierdie geheim geleer. En hy sê, God kan enigiets doen. Jesus kan rondloop op aarde en hy kan net vir mense sê, jy is genees. Mense kan net verby Jesus loop en in sy skade weer kom en hulle sal genees word en ons almal soek daai, né? Ons almal soek daai wat God net opdaag en dinge doen in jou lewe. Daai is lekker. Maar God sê, ek sal dit doen, maar net in sekere areas en sekere tye van jou lewe, maar daar gaan seisoene kom waar ek wag vir jou. Daar gaan seisoene kom, soos Jakobus hier sê, as jy genesing wil hê, moet jy eers bid, moet jy eers sonde bely, dan sal die genesing kom. Daar's 'n voorwaarde voor God begin iets doen. Ek en jy moet toestemming gee. Ek en jy moet roep. En dan hoor wat sê hy net daarna. Die gebed van iemand wie se saak met God reg is, het 'n kragtige werking. Daai gebed maak dat God begin iets doen op aarde. Dit is 'n kragtige werking, maar hoor wat sê in vers 17, ons het daarna gekyk, maar hoor dit gou weer hierdie storie. In vers 17 sê hy net na daai, hy sê Elia was 'n mens net soos ons. Nogtans, toe hy ernstig gebid het en dit dat dit nie moes reën nie, het dit 3 jaar en 6 maande lank nie 'n druppel op aarde geval nie. Toe het hy vir reën gebid en God het die reën gegee. Die plante het weer gegroei. Dis amazing hierdie storie. Ons almal het al 'n bietjie van hierdie storie gehoor. Jakobus kom en herinner die mense en hy sê luister, Elia was 'n persoon net soos ons. Ek weet nie van jou nie, maar daai vers laat my goed voel. Want ek dink altyd is hierdie superheld geloof superheld wat hierdie goeters kan doen, né? Dis hierdie ouens wat die Bybel van A tot Z ken. Dis die ouens wat God self by kom stop en kom kuier en sê, ek kies jou vir hierdie taak en as jy gaan bid, dan gaan ek antwoord. Nee, hy sê, Elia was net soos ek en jy. Elia was iemand wat gesukkel het met depressie. Elia was iemand wat bang geraak het. Elia was iemand, hy het nie altyd reg gekry nie. Elia was iemand wat partykeer skaam gekry het oor wie hy sê hy die Here is in 'n grot moes gaan wegkruip het. Elia was nie net hierdie man wat ons ken as net die groot profeet nie. Hy het sondes gehad. Hy het stoei gehad. Hy weet wat dit beteken om te stoei en te sukkel deur die lewe. Hy weet wat dit is om die goeie geveg van geloof te stoei. Om selfs van 'n lewe jou hand omkeer gooi en jy weet nie wat om uit te maak van waar jou lewe heen gaan nie en wat is God besig om te doen nie. Selfs in daai tye het Elia gestoei om sy geloof te bou en te sê, maar Here, waar is die goedheid? Here, waar is die guns? Hy is ou net soos ek en jy, sê Jakobus. Maar toe Elia gebid het, toe 'n ou soos ek en jy gebid het, toe hoor die Here. Toe skuif daar, toe was daar aardse toestemming vir hemelse inmenging. En goeders begin verander. En baie keer lees ek en jy daai storie en dit is net soos wow. Jakobus, dit is 'n amazing storie, maar ons vergeet om terug te blaai en net die storie te lees wat eintlik gebeur het daar. En Jakobus het so 'n klein detail uitgelos toe hy na die mense laat probeer onthou van die storie, maar die Jode sou geweet het wat gebeur het. En kom ons gaan lees net bietjie die agtergrond. In 1 Konings 18 lees jy juist hierdie storie van Elia. So na 'n lang tyd in vers 1 tydens die 3de jaar van droogte sê die Here vir Elia, gaan na koning Ahab toe en sê vir hom, ek sal dit binnekort laat reën. Hier kry ons 'n vers wat sê dit is die Here se plan. Dis die Here se plan om dit te laat ophou reën, dis die Here se plan om dit te laat reën, dieselfde ding aan albei kante toe. Dit was nie Elia wat net sy eie uitgebid het nie, dit was die Here se plan om dit op te laat reën en te laat begin reën na daai tyd. Dit was nie Elia se net sy gebed nie. Hierdie was God se plan. Maar toe Elia bid, toe kom die plan in werking. En hierdie is wat ons verder lees in 1 Konings 18 vers 41-45, hoor weer. Elia sê toe vir Ahab, gaan eet en drink, want ek hoor die gedruis van groot reën. Ahab het toe gaan eet en drink.
Maar Elia het tot op die Karmelberg geklim. Daar het hy met sy kop tussen sy knie op die grond neergebuig. Hy sê toe vir sy dienaar, gaan kyk oor, uit oor die see. Die dienaar het gekyk. Na Elia toe teruggekom en gesê, ek sien niks nie. Dis ironies, hulle het net 'n groot druis van reën gehoor, nou stap hy uit en hy sê, hy sien niks nie. Elia sê vir hom, gaan kyk weer. 7 keer het Elia hom gestuur. Die 7de keer, kom sê die dienaar, ek sien 'n klein wolkie so groot soos 'n man, sy hand wat uit die see opkom. Toe sê Elia, maak gou. Gaan na, sê vir Agab, span jou wa in, gaan af na jou huis toe, anders sal die reën jou vaskeer. Spoedig was die lig donker van onweerswolke. 'N Sterk wind het 'n groot reënstorm gebring. Nou hier sien ons wat gebeur. Die storie kom in tot vervulling. Maar nommer 1, hoor mooi, dit was nie net omdat Elia oulik was nie. God het al klaar die plan gehad. Dit was klaar God se wil. Al wat Elia gedoen het is, hy het die wil van God gebid. God het vir Elia gesê, ek gaan laat dit ophou reën, ek gaan laat dit begin reën na die tydperk. En al wat Elia gedoen het is, hy het die plan van God gebid en toe gebeur dit. Toe aktiveer dit. En hierdie is belangrik om te onthou. Want baie kere bid ek en jy gebede, maar dis nie in lyn met God se plan nie. Dis nie in lyn met wat God wil hê nie. En jy kan jouself blou gaan bid. Jy kan 5 ure aan een gaan staan en bid. As dit nie in die hartklop van die Here is nie, dit gaan nie gebeur nie. Want net God se plan sal seëvier. Maar wat interessant is, dit was nie net wat Elia gebid het nie, hierdie is groot, maar dit is hoe hy gebid het. Jy sien, Elia het nie net gaan sit in sy sitkamer, voete op, Here, okay, jy wil reën bring, Here asseblief, stuur die reën, ons is reg, weet, dit is al 3 jaar, 6 maande, ons kan doen met reën. Sien dit nie. Dit is nie, okay, julle, kom ons kry gou 'n paar mense by mekaar en ons bid gou 1 keer, laat die Here net reën stuur. Nee. Ons sien 'n prentjie van waar Elia begin bid uit 'n ander plek uit. Elia sak af, kop tussen sy knie. Hy het op 'n berg gaan klim om hierdie gebed te gaan bid. Hy is ernstig op soek na die Here en toe hy kop tussen sy bene gekneel is en die hart die punt daarvan is want sy kop en sy hart en alles is een en hy bid uit dit binneste uit sy diepte uit hier en hy roep uit na die Here en sê Here bring die reën. Ons het reën nodig, dis tyd Here. En hy doen dit 1 keer. En daar's niks nie. En jou bring slegte nuus en hy sê basies vir hom jou gebed het nie gewerk nie. Elia sê gaan kyk weer. Hierdie arme man klim hy berg, maat. op en af. Elia bid. Hy bly kniel. Hy bly soek. Hy bly honger want hy weet dit is wat die Here gesê het. En nie is na die 7de keer. Julle dis gebed. Hierdie is soeke na die Here. Toe begin die wonderwerk kom. En baie keer kan ek en jy na Kobus se storie lees. Ja, Elia het gebid en toe kom hierdie. Nee, maar jy gesien hoe Elia gebid het. Het jy gesien dat wat hy gebid het was in die wil van die Here? Ons moenie daai details mis nie, want ek dink ons is op 'n plek waar ons baie keer gebed net ag is, daar is 'n roetine en ja, ons bid hier hoor en ja, ons doen daai. Julle, ons moet soek na hierdie. Want wanneer ons dit doen, kan ons die hemel begin sien. Kan ons wonderwerke soos dit was in die tyd van Elia ook in ons tyd begin sien. Maar ons bid nie meer so nie. Ons kinders sien nie meer ons kniel, hoe ons huil, hoe ons honger na die wil van die Here nie. Ons vriende hoor nie meer daai taal nie. Ons sien dit nie meer in ons kerke nie. Ons almal is net oor, dit was 'n mooi gebed. Ons soek nie mooi gebede nie. Wanneer laas het jy lelik gebid? En as ek bedoel lelik bid, dis snot en dis huil en dis nie 'n mooi prentjie nie. Wanneer het jy al lelik gebid, nê? Julle, ons moet daar kom. Ons is vinnig om te sê, maar kyk hier, waar gaan ons land teen en al die dinge waar ons klaar. Maar wat van ons bly stil? Ons vra onsself die vraag, maar wat is God se wil? En is ons bereid om soos Elia te bid en te soek na dit tot dit gebeur? Want as dit die wil van die Here is, dan moet dit mos gebeur.
Wat as ons so begin bid in ons huise? Wat as ons so begin bid oor ons skole? Wat as ons so begin bid oor ons land? Wat as ons so begin bid as ons regtig op soek is na die Here? En sê, Here, ons moet iets hoor van U af. Here, ek het woord nodig. Here, ek het deurbraak nodig. Here, ek het ontmoeting met U nodig. Ek weet wat sal gebeur. Ons sien dit in die Bybel. Jy sal God sien op 'n manier wat jy nog nie het nie. Ek en jy moet weer begin so honger. En dis presies wat Jesus vir Petrus probeer snap het in Matteus 16 vers 18. Hoor hierdie gesprek wat Jesus het met Petrus, né? Hy sê vir hom in vers 18, ek verklaar nou vir jou, dis 'n groot verklaring as Jesus hierdie sê, jy is Petrus, op hierdie rots sal ek my kerk oprig, en al die magte van die doderyk sal dit nie kan oorwin nie. Ek vertrou die sleutels van God se koninkryk aan jou toe. Wat jy ook al op aarde toesluit, sal ook by God toegesluit bly. En Petrus, wat ook al jy op aarde oopsluit, sal by God oopgesluit bly. Jo, daai is 'n paar sleutels. daai sleutels wat groot is. Dis sleutels wat Jesus vir Petrus gee. Hy gee hom die autoriteit en te sê maar, Petrus, jy kan begin 'n gebed begin bid, wat dinge begin oopsluit of toesluit. Jy kan begin bid soos ons geloofshelde. En jy die sleutel. Jy kan dinge begin wat in die hemel is, so in die hemel, so ook op aarde. Jy kan dit begin bid, Petrus. En wat jy vra, sal ek oopsluit. En wat jy wil toesluit, as jy vra dit ophou reën, ek sal dit toesluit. Ek dink nie ons besef, dat wanneer ek en jy as kinders van die Here en die Heilige Gees in ons woon, dat ek en jy dieselfde paar sleutels het, nie. Besef jy dit? Soos jy daar sit, glo jy dit? Glooi jy dat jy die sleutels het wat Petrus het? Want jy het. Ek en jy het dit. Nie op grond van jou oulikie is nie, dis net wat God vir ons sê as kinders van die Here. En as jy begin so bid, sal jy het ontvang. Ons moet weer begin bid met sleutels, julle. Ons moet weer in ons binnenkamers ingaan en besef, Here, ek kan iets oopsluit. Ek moet verantwoordelik wees met wat ek oopsluit, Here. Wat is daar waarvoor ek kan bid en smeek en soek en die Here sal, ons het nou net na Trudie se getuienis geluister hoe sy iets oopgesluit het, julle. Dis groot. Ons kan die Here sien beweeg. Ons moet aardse toestemming gee vir hemelse inmenging. Jy het die sleutel. Maar hoor gemooi. Hierdie tipe gebed, dis nie vir elke dag nie. Dis nie vir alles in jou lewe nie. Jy moet nou byvoorbeeld nie in jou binnenkamer gaan en sê, Here, die blou bille, Here, my kop is dis in my knie, help hierdie arme manne vandag, Here. Dalk moet jy dit begin doen, dalk kan dit werk, maar ons moet nie hierdie bid weet oor elke ding, oor elke dag en oor alles in ons lewe. Ons moet nie net daaroor bid oor die Ferrari en die besigheid en elke droom wat jy het in jou lewe nie. Hierdie is nie daai tipe gebede nie. Hierdie is gebede nie vir elke liewe situasie in jou lewe nie. En hierdie is wat Paulus ook baie keer begin leer in die skrif, en ons sien sy leering, maar vir alles wat kom by die wapenrusting, Efesiërs 6, dan praat hy oor 'n klomp dinge wat ons moet aantrek, en hierdie geveg wat ons het, en die konteks daarvan lees ons net nadat hy gepraat het, oor die wapenrusting, en hy sê in vers 18, 6 vers 18, sê hy, terwyl julle met alle gebed en smeking, by elke geleentheid, bid in die gees, jy bid in die gees beteken nou hierdie wat ek julle verduidelik, so dat jou diepste uit wat Elia gebid het, kop tussen die knie, jy soek, jy is heel hartig in dit, dis bid in die gees, en jy's bid by elke geleentheid in die gees, en jy's daartoe, waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges. So hier kom Paulus, en hy som al vir die hele gedagte van die wapenrusting op, en hy die woorde van terwyl julle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die gees. Wat belangrik is om te verstaan uit daai gedeelte is, wanneer hy sê elke geleentheid, beteken dit nie elke geleentheid wanneer jy kos eet, en elke geleentheid wanneer jy iewers heen ry, en elke geleentheid, dis nie daai nie, dis nie vir al elke geleentheid onder die son wat verbykom nie. Dis 'n spesifieke geleentheid. In die Bybel is daar twee woorde, Griekse woorde, wat as jy praat oor tyd, is daar hierdie twee woorde. En die eerste ene is chronos, wat beteken dis 'n tyd in die algemene vorm. Dit is wanneer jy vir iemand sê, hey, ons moet een of ander tyd braai.
Daar is nie 'n spesifieke tyd nie. Dis ewigheid. Daai hulle gaan mekaar eendag sien in die hemel en braai. Dis omtrent wanneer daai afsprake gebeur. Nee, dis algemeen. Hey, ons moet eendag dit gaan doen. Hey, ons moet nog onthou om dit te gaan doen. Ons dis 'n algemene gedagte rondom tyd. Dis chronos. Dis wyd. Maar wat Paulus hier gebruik is nie chronos nie. Dis nie bid oor die algemeen en bid vir elke liewe tyd nie. Hy praat oor kairos. Dis die woord wat daar gevind is. En kairos beteken 'n spesifieke tyd of 'n spesifieke geleentheid. En in die konteks van Efesiërs 6, wat Paulus probeer leer vir hierdie mens, hy sê, wanneer die geestelike geveg aan die gang is, wanneer jy agterkom, dinge is buitengewoon, dis daar aanvalle op jou lewe. Die duiwel is as mense daai woorde sê, duiwel is weer los, né? Elke kant om jou is daar net een struikelblok, na 'n ander hindernis, na nog 'n ding en jy voel net maar heen. Al lewe gaan gebeur en daar is uitdagings, maar hierdie lyk nie reg nie. Dis my kinders, dis my huwelik, dis my besigheid, hierdie kom van alle kante af. My gemoed is nie lekker, my verhouding met die Here, daar's strewelinge en trend elke liewe area. Wanneer jy agterkom, sê Paulus, wanneer die geveg daar is, die geestelike geveg, die demone agter jou aan is. Dis juis in daai tyd, dis 'n spesifieke tyd, dis 'n spesifieke geleentheid. Dan moet jy begin bid in die gees. Dan moet jy kop tussen die knieë gaan en dan moet jy jou sleutel uithaal en jy moet begin bid. Dis tyd om dinge oop te sluit. Jy kan dit net vat nie. Moenie net staan en kyk nie. God wil iets doen, maar jy het die sleutel. Jy moet aardse toestemming gee vir hemelse inmenging. Dis nou die tyd om te begin bid. En hierdie kan oor 'n klomp dinge wees. Hierdie kan dinge wees wat jy sien in jou eie huis oor 'n lang tyd gebeur of goeders wat opbou. Dit kan geestelike dinge wees. Dit kan dinge wees in jou besigheid wat jy sien, ja, maar God se wil moet deurkom hier. En dinge, haak net dinge gaan net nie, maar jy weet, hierdie is nie die plan wat die Here het nie. Dis dan die spesifieke tyd, 'n spesifieke geleentheid om te begin bid. Wanneer jy agterkom daar's hierdie afstand tussen jou en die Here. Wanneer jy agterkom daar's iets in jou lewe wat so steele sonde wat oor en oor en oor net vasplek in jou lewe het en die duiwel hy byt jou in die enkels en jy kan net nie die ding oorwin nie. In daai tyd bid in die gees, sê Paulus, daai spesifieke tyd. Wanneer jy deur 'n seisoen gaan en daar's weer depressie op jou rug en jy voel moedeloos die hele tyd en jy kan dit net nie oorkom nie, dis nie vooruitgang nie. Spesifieke tyd. Dis nou die tyd om jou kop tussen jou knieë te kry en te roep en te bid en te smeek. Kan jy nog daai onderskeiding hê van wanneer jy so moet bid? Wanneer jy jou deur toe gaan maak, wanneer jy nie omgee wat belangrik is op hierdie aarde nie, niks kan meer vang as nou nie, daar is nie 'n beter tyd as nou nie, hierdie is die tyd, soos in die tyd van Ester, waar hulle besef het, dis nou die tyd om te begin bid, die tyd soos nou, dis waarvoor die Here my gegee het, waar my voor geroep het. Kan jy nog 'n onderskeiding hê? En ek vra dit, want ons moet versigtig wees. Baie kere kan ons met mense praat oor ons probleme. Maar ons kan nie na God toe gaan en roep na hom oor ons probleme nie. Baie kere sal ons by 'n braaivleisvuur staan en ons sal kekkel en kerm, né? Daar's ander woorde wat jy sê, maar kekkel en kerm. Ons moet versigtig wees. Want dalk kla jy oor die seisoen wat God besig is om te sê, maar hier is jou wonderwerk. Ons almal soek wonderwerke, maar niemand soek probleme nie. Hulle gaan hand in hand saam, by the way. As jy God wil sien werk, dan moet jy iewerste teëspoed beleef. As jy wil God sien deurkom, iewerste moet jy aan iets vashardloop. God se opstel vir 'n wonderwerk. Die grondwerk vir 'n wonderwerk is juis probleme, is uitdagings. Dis juis wanneer jy oorweldig voel. Soek die Here in daai tyd, spesifieke geleentheid, kairos. Maar dan is die groot vraag, okay, Morey, maar as ons geïdentifiseer het, wat bid ons dan? Moet ek bid vir world peace? Moet ek bid vir sorry, wat net 'n goeie dag moet hê? Moet ek net bid, Here, asseblief laat my probleme verdwyn? Wat is die gebed wat ons moet bid in daai tye? Want kom ons wees eerlik, in daai tye is dit moeilik om net rasioneel nugter te dink, né? Dit is
Ja, ons is so oorweldig, ons is so die mekaar, ons weet nie eintlik waarheen en wat se kant toe nie. Wat moet ons bid in daai tyd? Dis 'n goeie vraag. Hier is die antwoord. Bid die Bybel. Bid God se woord. Bid God se wil. En dis hoekom ons die Bybel het, julle. Hoor mooi, die Bybel is nie bedoel om gelees te word nie. Die Bybel is bedoel om gebruik te word. Dis hoekom toe Paulus praat in Efesiërs 6 vers 17 die wapenrusting, hoor wat noem hy dit, en gebruik die swaard van die gees. Dit is God se woord. Gebruik dit. Nie tel dit op en sê, "Joh, hierdie is 'n mooi Bybel nie. O, hierdie is 'n mooi vers nie. Retweet hom op waar ook al en post hom op Facebook en stuur hom vir jou vriende nie. Gebruik die ding. Moenie hom net lees nie. Bid hom. Dis hoekom die Bybel vir ons ook gegee het. Dis 'n groot deel daarvan. Wanneer jy Bybel lees en God maak 'n belofte van dis wie ek is, hy het nie verander intussen nie. Jy kan daai wie hy is vat en gaan bid en sê, "Maar Here, U is mos getrou, Here. Here, selfs wanneer die Israeliete hier rug op U gedraai het, Here, was U getrou en U het by U volk gebly en hulle gered. En Here, so tree ons in vir Suid-Afrika en so tree ons in vir ons nasie, Here." Jy kan dit bid. Want dis wie God sê hy is. Wanneer God sê ek sal voorsien, dan kan jy so begin bid. En hierdie is dalk snaakse woorde, maar is dalk iets wat my en jou gaan help om dit te verstaan. Maar herinner die Here aan wie hy is. Doen dit. Herinner die Here aan wie hy is. Een ou sê dit so, throw the Bible back at him. Gooi die Bybel terug na die Here toe. En is nie omdat jy hom weer manipuleer of iets soos dit nie. Dis wat hy wil hê. Hy wil hê jy moet sy wil bid. En daarom herinner hom weer. En daarom sê baie keer ons geloofshelde as hulle bid, Here, onthou wat U gesê het vir Dawid. Onthou wat U gesê het en beloof het vir Abraham. Onthou wat U gedoen het, Here. Jy hoor dit reg deur die hele Bybel. Want dis die gebede in die gees. Jy bid nie net jou eie wil nie. Jy sien hierdie in Daniël. In die boek van Daniël, een van ons geloofshelde, eendag toe hy begin bid het, groot moeilikheid het hom begin tref. Ek gaan nie julle storie vertel nie, maar gaan lees Daniël 9 en dan sal jy hierdie sien waarvan ek praat. Eendag bid Daniël en daar's groot probleme op pad, maar hy begin 'n gebed bid wat soveel deurbraak gebring het vir hom julle. Soveel wonderwerke gebring het dat sy storie nog duisende jare later nog vertel word in kerke soos hierdie. Daar's so groot wonderwerk wat plaasgevind het, maar waar het daai gebed begin? Gaan lees, daar staan hy was besig om die boek van Jesaja te bestudeer. Hy was besig om Bybel te lees. En hy was besig om Bybel te bid. En uit daai gebed het hierdie wonderwerke gekom. Uit daai gebed het hy die sleutel oopgemaak en daarom moet ek en jy nie net kom en bid met ons sleutel nie, maar ons moet bid met swaard ook. Bid die Here se woord ook. Dis hoe ek en jy moet bid. Jona, dieselfde storie. Gaan lees Jona se gebede toe hy in die walvis of wat ook al vir sy maag was. Gaan lees dit. Hy haal psalms aan. Hy bid nie net sy eie gebede uit desperaatheid uit nie. Hy is besig om psalms te bid. Hy bid die Here se woord in die middel van die vis. Wanneer jy deur moeilike tye gaan en voel die vis sluk jou in, die beste gebede wat jy kan bid, is die woord. Bid uit die gees, bid met swaard. En ek kan vir ewig gaan nou. Nehemia, ons het nou dag na hom gaan kyk. Hierdie ou wat bid as 'n leier net, dit was die preek se naam. Ek gaan luister daai preek, maar Nehemia het amazing wonderwerke verrig. Praktiese goed, 'n muur herbou in die middel van oorlog. Hoe het hy dit reg gekry? Gaan luister sy gebede. Hy bid die Bybel. Hy herinner die Here aan wie hy is, keer na keer na keer. En wanneer ek en jy bid in die gees, doen dieselfde. Moenie net bid, Here help my nie. Moenie net bid, ag Here, as hierdie nie deurkom nie, dan weet ek nie. Nee, daai is nie uit die gees uit nie. Daai is uit desperaatheid uit. Kry jou kop tussen jou knie en sê, Here, daar's nie 'n plan B nie, daar's net een plan. En is U plan. En ek bid nou, Here, met sleutel en swaard. Dis wie U is, dis wat U sê. Soek na dit. Smeek daarna. En die Here sal dit vir jou gee. En dis presies wat die Jesus vir my en jou beloof het. Hierdie is 'n groot vers. Johannes 15 vers 7. As julle aan my verbind bly en my woorde in julle, die Bybel, né? Vra dan net wat julle wil hê en julle sal dit kry.
Die meeste van ons hou net van die tweede deel. Vra net wat julle wil hê en julle sal dit kry, né? Daai is die ultimate tiener preek. Jy weet, dis so jos, ek gaan nou bid vir my girl. En ek gaan nou bid vir my Ferrari. Ek gaan nou, ooh, hier kom 'n PlayStation. Jy weet, ons haak baie keer daar vas as volwassenes ook, maar hoor wat sê Jesus, as jy aan my verbind bly en my woorde in julle. As jy bid met swaard, dan vra net wat jy wil hê. Enigiets. En ek sal dit vir jou gee. Jy het die sleutel. Bid met sleutel en swaard. Nou ek weet nie waar jy is nie. Ek weet nie hoe voel jy oor gebed nie. Maar ek weet, soos ek hierdie goed hoor, my gees voel dit. My gees voel, maar die Here wil iets besonders in my lewe doen. Hy wil hê ek moet rondloop en lof besing oor sy goedheid en sy grootheid, oor die wonderwerke wat hy verrig. Ek weet die Here wil dit hê. En ek honger om te weet te begin bid, wanneer ek hierdie goed hoor. Maar ek is eerlik, en dalk is 'n paar van julle ook daar, dat met hierdie gedagte van, wow, Morai, ons kan bid soos Elia, hou net soos ons kan bid soos David, ons kan bid soos al hierdie manne, is daar nog steeds iets in my agterkop. Maar wat as ek nie seker is om wat om te bid nie? Wat as ek nie weet of my gebed gaan werk nie? Wat as ek so bid en die Here antwoord nie? Wat dan, Morai? Want dalk het van ons al gebid en dit nie gebeur nie. En ons het gesê net een plan, Here, en daai plan het nie gewerk nie. Wat as daai ding in ons kop begin rondspoel? Wat as ons so deur 'n situasie gaan wat dinge ons so oorweldig het, ons nie seker is, maar wat vra die Here en wat is die wil van die Here, die plan van die Here en die wil van die Here en die woord van die Here? En ons weet nie wat sê die swaard eintlik oor hierdie situasie van ons en ons wil net nie enige vers vat en sê, "Okay, hier is hy vir hierdie situasie nie." Wat as ons sukkel om te onderskei? Is hierdie die wil van die Here? Hier sou my advies wees. Doen wat Dawid gedoen het. Jy sien Dawid vind homself eendag op 'n plek waar hy presies is wat ek nou net beskryf het. Hy het groot nonsens aangejaag. Hy het in sonde geval en hy het sterk maar seker sy verhouding met die Here prys gegee want hy het gekies om in sonde te wandel. Hy het egbreek gepleeg as 'n kind wat op pad is en dis chaos in sy lewe en hy steek al hierdie goeders weg. Hy het moord gepleeg. Dawid is nie op 'n goeie plek nie. Maar Dawid, die ergste van dit alles, hy begrawe al hierdie dade. Niemand weet daarvan nie. Tot eendag kom 'n profeet en die Here het vir hom gewys wat aangaan met Dawid, want die Here probeer vir Dawid help. En Dawid kom toe in die lig uiteindelik en hy bely sy sonde nadat die profeet alles oopgemaak het. En hy maak toe reg, maar daar's nog steeds 'n krisis. Hierdie vrou wat swanger is met sy kind, dit gaan nie goed gaan met die kind nie. Die kind, of nie swanger, die kind is al daar, maar die kind is nou siek, julle. En die kind is besig om dood te gaan. En Dawid is nou na die onsekere plek wat ek beskryf het, want hy was die ou wat verval het in sonde. En hierdie kind is nou siek as gevolg van sy sonde. En hy weet nie, maar Here, U het al mense genees voorheen. Gaan haal hy daai skrif daar en hy bid dit nou. Maar hy is die oorsaak van hierdie, hy weet nie wat om te bid, hy is skuldig, moet hy net terugstaan. Hy weet nie waar hy wat hy kan toe hy moet gaan nie, hy is onseker. Wat moet Dawid bid? Dawid het besluit, maar ek gaan nog steeds bid. Ek gaan weer gaan bid. In 2 Samuel 12 vers 16 tot 23 lees ons hierdie storie. Dawid het die Here gesmeek om die kind se lewe te spaar. Hy het gevas, die hele nag op die vloer gelê. Hierdie is bid uit die gees uit. Die oudstes van sy huishouding het by hom gepleit om op te staan, maar hy het geweier en wou nie saam met hulle eet nie. Op die sewende dag het die kind gesterf. Dawid se amptenare was bang om dit vir hom te vertel. Toe die kind nog gelewe het, het ons met die koning gepraat, maar hy wou nie vir ons luister nie, het hulle gesê. Wat 'n onverantwoordelike ding sal hy dalk doen as ons hom vertel dat die kind nou dood is. Dawid het opgemerk dat hulle onder mekaar fluister en hy het besef dat die kind gesterf het. Is die kind dood? Vra hy. Ja, hy is dood, antwoord hulle. Toe het Dawid van die grond af opgestaan, homself gewas
en reukolie aangesmeer. Nadat hy skoon klere aangetrek het, het hy in die heiligdom ingegaan en daar aanbid. Daarna het hy na die paleis toe gegaan en kos gevra. Hy het dit gebring en hy het geëet. Maar sy ambtenaar vra vir hom, hoe moet ons nou u optrede verstaan? Terwyl u kind nog geleef het, het u gehuil en vas, maar nou dat die seun dood is, het u opgestaan en geëet. Dawid antwoord hulle, terwyl die kind nog geleef het, het ek gevas en huil, want ek het gedink, miskien sal die Here genadig wees en die kind laat lewe. Maar nou is hy dood. Hoekom moet ek nou nog vas? Kan ek hom weer terugbring? Eendag sal ek na hom toe gaan. Maar hy kan nie na my toe terugkom nie. Hierdie is groot woord van Dawid. In 'n tyd van onsekerheid, in 'n tyd van son, in 'n tyd van waar hy nie seker is nie, gaan vas en bid hy. Gaan hy in die gees en hy gaan roep weer na die Here. En hy gaan bid weer. Maar hier is die groot ding. Sy identiteit lê nie by die resultaat nie. Sy identiteit lê in sy verhouding met die Here. Hy het geweet die Here sal bepaal wat moet gebeur. Hy moet net doen met die sleutel wat hy dink nodig is. En as die Here die sleutel goedkeur, as dit in sy plan is, sal hy dit oopsluit. En as dit nie is, he, sal dit nie oopsluit nie. En Dawid bid so. Hy stoei die gebed in die gees. Hy roep na die Here soos min. Vir 7 dae lank, julle, is hy hart en siel in hierdie gebed. Here genees, Here genees, Here genees. En toe die Here nie genees nie, toe aanvaar hy die Here se wil. En hy het vrede. Hoekom? Want hy het gebid in die gees. En ek is oortuig julle, dat baie van ons leef die teenoorgestelde prentjies in onsekere tye, dat ons vra die Here, Here asseblief help, Here asseblief red, Here asseblief genees, Here asseblief deurbraak, Here asseblief dit, Here asseblief dat, en ons soek die Here, maar nie vir 7 dae nie, nie vir 7 keer nie, nie kop tussen die knie en huil en smeek en bid en vas nie, nie meer soek die Here se wil nie, nie meer vra die Here heel hartig oor 'n saak nie, nie sluit onsself in die binnekamers mee toe nie, ons ken nie meer dit nie. En dan wanneer die resultaat nie uitspeel soos wat ons gehoop het nie, dan val ons lewens so 'n bietjie uit mekaar uit. Jy sien Dawid vat sy hart heeltemal na die Here toe. En toe die resultaat nie meer daar is wat hy wou gehad het nie, was sy hart nog steeds in die hand van die Here om hom by mekaar te hou. Sy vrede het gelê in die feit dat hy probeer het. Die feit dat hy gebid het. En ek wil my lewe so leef. In daai seisoene waar ek seker is, hier is die Here se wil, en ek doen dit heel hartig, en ek bid, en ek smeek, en ek weet, maar soos Jesus gesê het, as my woord 'n vasdra plek in jou het, vra net wat jy wil, en ek sal het vir jou gee, Here, hier is in die woord, ek bid dit, dankie Here, ons gaan vas, ons gaan bid, en ons gaan soek, en ons gaan soek, en ons sien het, dankie Here daarvoor. En selfs in die kere waar ek wonder, maar Heer, ek het die sleutel, maar ek weet nie wat die swaard sê nie. Ek weet nie waar ek moet swaai nie, maar Heer, hier kom ek hart en siel en ek bid oor hierdie situasie. En as dit nie uitdraai soos ek gehoop het nie, Heer, dan weet ek, dis U wil. En ons het vrede. As jy met vrede wil leef, moet jy bid in die gees. Moet jy elke geleentheid wat verbykom, kairos, moet jy aangryp en binnenkamer toe vat. So hier's my uitdaging in my en in jou. Gaan bid weer met sleutel en swaard. Gaan vind daai spesifieke tyd, daai spesifieke geleentheid wat die Here jou pad langs stuur. En jy gaan 'n verbintenis met hom beleef en jy gaan dalk wonderwerke sien wat jy nog nie het nie. Moenie die fout maak julle. Hoor my waarskuwing. Moenie die fout maak om deur al daai stoeie te gaan, te kern, te kla, te oorweldig te voel. Moenie alles net op jou lyf vat. Moenie net sê okay, maar ons gaan nie deur stoei en alles met my intellek deurkry nie. God stuur daai tye vir gebed. En as jy dit nie gaan doen in die krag van die gees nie, in jou eie vlees, jy gaan nie God sien nie. En hoor mooi,
Jy gaan stoei met die Here, 'n ongesonde stoei. Jy gaan stoei met geloof. Jy gaan vra wat nie nodig het om te vra eers nie. En dit gaan jou lank vat om net weer stewig te staan in jou verhouding met die Here. Moenie deur dit gaan nie. Bid in die Gees, want dan kan jy dalk selfs met die resultate wat nie uitspeel nie, maak soos Dawid. Hy staan op, hy skud af en hy gaan aanbid die Here. Nadat sy seun nou net dood is. Hy kry sy vrede, want hy het gesoek. Hy het gevra. Hy het in die Gees gebid. So daar weer is, kom ons sluit ons oë. Hemelse Vader, soos ons nou praat net oor bid met sleutel en swaard, besef ek, Here, dis nie my gebed om te bid vir enig iemand anders nie. Ons kry 'n roep elkeen, 'n uitnodiging elkeen vandag en sê kom na my toe. Kom na my toe. Wat soek jy? Wat begeer jy? Wat kan ek vir jou doen? Vra die Here. En as my woord 'n vasdra plek in jou, tel jou Bybel weer op, lees hom. As jy nie weet waar nie, bel iemand, vra. As jy nie weet wat jy verstaan nie, kontak iemand wat dalk jou kan help. Maar Here, ek u woord. Here, is ons swaard. Ek bid dat ons dit sal gebruik, Here. Vir die van ons wat al jare lank in kerk is, ons het dalk so baie versies in ons denke, ons het al so baie versies geleer, maar dalk so min gebruik. Ek bid dat daar 'n skui vandag sal kom. Dat ons daai verse vat en sê, "Oké, Here, hierdie swaard is om te swaai. Hierdie is om te bid. Hierdie is om gebruik te word." Ek bid dat ons dit sal doen, Here. Ek bid dat ons as gesinne weer sal weet en sal leer wat dit beteken om met in gees te bid, Here. Dat ons weer met hart en siel na U toe sal kom. Sal kan roep na die Hemel asof ons lewens daarvan afhang. En Here, dan bid ek dat ons met stories sal sit. Stories soos wat ons lees in die Bybel. Waar God opgedaag het en amazing goed kom doen het. O, ons honger daarna, Here. So Here, dankie daarvoor. Vir die sleutels en vir die swaard. Ek bid, Here, dat ons genoeg aardse toestemming sal gee vir hemelse inmenging. En Here, dankie dat U nie net kom soos 'n God eintlik maar kan nie en net kom doen wat U wil nie. En net U wil afdruk en afsmeer op almal en sê maar hier's wat ek wil hê en niemand het te sê nie. Dankie dat U ons nooi om deel van die storie te wees. Jy het 'n plan en jy nooi ons kom wees deel van hierdie. Jy kan 'n rol speel. Jy kan sien hoe ek jou gebruik. Jy kan God in en deur jou beleef. Wow, Here. Ek bid daarvoor. Help ons daarmee, Here. En as enigiemand van ons hierso dalk sit wat Dawid gesit het, Here. Vas in 'n klomp goed vasgevang. Dat ons onsself al bluf, Here, en ons sien nie eens meer sonde vir sonde nie. Ons regverdig het ons begrawe dit. Ek bid ons aan die lig toe sal kom, Here. Daar's nie seën op mense wat in die duister wandel nie. Ek bid, Here, mag ons lig toe kom. En so sê, Here, maar ons wil leef in U wil. En Here, dankie. Jesus, daar's so baie goed om oor te bid vandag. Daar's 'n lang lys by ons elkeen. Of dit nou ons huwelik is, of dit hierdie sondes is in die verlede, of die manier is hoe ons besigheid moet doen, drome wat ons jaag, kinders, toekoms, oop deure, of dalk oop deure wat weer moet toegaan. Here, daar's goed in ons lewens waar ons moet bid. Heilige Gees, help ons om die onderskeiding te hê, om vir die regte een te bid op die regte tyd, die kronos een. Here, dankie vir die liefde. In Jesus se naam bid ons dit, Here. Ons almal sê saam, amen en amen. Thank you.